Hallo julle, nou wat maak julle almal hier op die stoep? Ag, ons kuier sommer net 'n bietjie lekker terwyl ons regmaak vir die nuwe jaar en terwyl hulle die nuwe Wi-Fi insit by al die lekker nuwe kantore waar ons gaan intrek. So ons kuier en ons vang net bietjie ons werk op. Ag, wonderlik. Nou wie presies is jy? Ek is Malise Visser. Ek gee skool by Leories en ek is ook deel van die admin span. Ek is betrokke by graad 7 tot 12. Wonderlik. Ek is Leandri en ek is die grondslagfase juffrou en help ook uit met die admin van die grondslagfase en maak ook al die sertifikate en kyk dat al die klasse reg is wat die volgende week gaan pos. Besige bytjie. Hallo, ek is Karina. Ek is die graadkoördineerder vir graad 7 tot 9, maar help ook uit met graad 10 tot 12 en ek is ook administratiewe dame en help ook aan die agtergrond om seker te maak alles verloop glad en niks gaan verkeerd nie. Wonderlik. En jy, meneer Griffin? Ek is Karel Griffin en ek hanteer die ouers se finansies. En wat doen jy met die finansies? Ek gebruik dit, ek spend dit. O my jene. Ek sit dit op die state, ek allokeer dit op die state, ja. Wonderlik. Jy het 'n baie oulike T-hemp aan. So wie's jou vrou, meneer Griffin? Angelique Enrico. Ah. Slim vroutjie. Hallo, ek is Dorette van Sittert. Ek is 'n admin dame, help waar dit nodig is en hanteer ook Angelique se dagboek. Fantasties. Hallo, ek is Erika Grimbeek. Ek is die graad R juffrou en ook die graadkoördineerder vir graad R tot 6 waar Leandri my help en ons gaan lekker saamwerk hierdie jaar en dan is ek baie lief daarvoor om met die ouers te gesels en elke een van julle moet 'n wonderlike 2026 hê. Fantasties. En aan al ons nuwe ouers, hierdie is ons bomsquad. Daar is nog twee van ons lede wat ver van ons af werk, maar hulle gesiggies gaan ook vir u bekend gestel word. Voorspoedige 2026.